Goeiemôre aan ons getroue oggendoordenkingsluisteraars. Ons is so by die middel van die week. Hoe het ons altyd in die ou dae gesê, klein saterdag. Kan u dit nog onthou? In daardie jare toe hulle dit klein saterdag genoem het terwyl die mense net so 'n halfdag gewerk en die meer welgestelde mense dan gaan golf speel die middag. Ja, waar is daardie dae, nê? Nee. Liewe oggendoordenkingsluisteraar, ek wil veraloggend afwyk van ons reaksie waarmee ons besig is en ook afwyk van ons normale patroon waar ek die as oggentoordienkinge boodskapie bring wat die Here op my hart gelê het. Ek het 'n stuk gelees wat ek regtig dink en glo vir ons van kardinale belang is om te hoor en ek lees dit dus vir u voor viroggend en ek gee erkenning aan die skrywer sodat dit nie klink asof dit 'n boodskap is wat van my kom nie maar ek vra dat u dit biddend sal luister en hoor wat hy sê. Sy opskrif is die volgende. Eskom is nie die probleem nie en dis geskryf deur Rudolph Botha. Kyk, die tempo waarteen mense vandag kla is besig om kosmiese proporsies aan te neem. Die rede Eskom het ons alweer nie vernaam krag nie. So hoor ek mense vir die afgelope klomp weke kla. Ek moet bely dat ek self nie onskuldig hieraan is nie en heel gereeld 'n deel van die probleem is. Ek vang myself uit dat ek ook mor en kerm. Wat dit egter vir my nog moeiliker as Christen maak, is dat ek bitter min simpatie by Paulus en Jesus kry. Dis anders met die psalmskrywers. Altig weet hoe om te teem en te kerm asof klaar hulle geestelike gawes was, maar nie die skrywers van die Nuwe Testament nie. Neem nou maar vir Paulus. Die man klaar net nooit nie. Vir iemand wat so hard gewerk het, so dikwels in die tronk was, dikwels geslaan is omdat hy reg gedoen het, wat gedurig in doodsgevaar was. 5 maal die Joodse straf van 39 houe en nog 3 maal lyfstraf gekry het, met klippe gegooi is en ten minste 3 maal skubbreek gelei het, gereeld honger en dors was, soms arm geleef het en sonder slaap moes regkom, dan is dit nog omverwaardig. Ek kan my dus nie indink dat Eskom vir hul vandag 'n vreeslike uitdaging sou wees nie. Ek kom nie eers verbeel dat Eskom en Beerdkrag hogenaamd op sy gebedslysie sou voorkom nie. Maar dan lees 'n mens sy briewe en jy sien hoekom. Sien Paulus het elke dag slaweklere aangetrek. In Romeine 1:1 stel hy homself bekend deur te sê van Paulus, 'n dienaar van Jesus Christus geroep om 'n apostel te wees. Die woordjie vir dienaar is dolos. Dit beteken slaaf, nie dienaar nie. Daar is 'n ander woord wat Paulus eerder sou kon gebruik het om van dienaar te praat van Christus en dis diakenos, maar hy doen dit nie. Hy is dolos, 'n slaaf van Jesus. Dit beteken nie dat Paulus het homself min geag nie. Inteendeel, hy het geweet en aanvaar dat hy as God se kind 'n onverdiende Christusverdiende identiteit van God ontvang het. Sy status voor God was nuuwe mens, vergeefde erfgenaam, saam met Jesus. Sy rol in hierdie lewe was egter die van 'n slaaf. Dink aan die voorbeeld voordeel hiervan. 'n Slaaf se verwagting van die lewe was nie hoog nie. 'n Slaaf het geen hoop gehad dat vandag volgens sy eie wil sou geskied nie, want sy wil was totaal en al ondergeskik aan die wil van sy dienaar gestel. 'n Slaaf was vir hom maar een wat net te dankbaar was indien hy vanaand nog leef. Sy gesind by hom het en 'n eienaar het wat vir hom kos gee. 'n Slaaf het geen regte gehad nie, geen eise wat hy kon stel aan die lewe nie. Die voordeel hiervan is dat hy baie selde teleurgestel kan word. 'n Slaaf sou nie sommer by homself dink ek verdien beter nie. 'n Slaaf besef dat alles wat hy het, kos, klere, suurstof, Eskomkrag blootvoorregte is. Ons is Christus se slawe. Ons moet sy slawe klere elke dag aantrek en aanhou. So iemand is nie elke dag onthuts oor Eskom of oor enige ander politieke situasie omdat hy dink hy verdien beter nie. Enige iemand, het sy werknemer, landsburger of gesinslid wat gedurig dink ek verdien beter, sal nooit gelukkig wees nie, want hy sal ewig ongelukkig wees oor dit wat hy dink hy verdien, maar nooit kon kry nie. Ek besef deel van ons ongelukkigheid is die besef dat die land wanbestuur word en dat die kragprobleem deel hiervan is. Ons betaal belasting en dit word gemors, toegegee. Maar ons kan nie dat dit ons gemoed en vreugde as kinders van God bepaal nie. Eskom is dis nie die probleem nie. Die probleem is dat ons gedurig Jesus se slaapeklere weer uittrek en in hakkies en titled raak oor ons voorregte ons eis dit op eintlik is dit 'n voorreg om eskom se krag te hê geniet dit wanneer jy het en wanneer jy dit nie het nie geniet ook die stilte en weet Jesus is steeds koning dit geld vir elke voorreg liewe gemeente wil ek byvoeg wat ons het Ons is so maklik entitled om te kla oor 'n lied wat ons sing in die kerk of wat ons nie sing in die kerk nie. Oor die diens wat te kort is of die diens wat te lank is. Of ons Afrikaans sing en of ons Engels sing. O hoe laat die diens begin en hoe laat hy nie begin nie. Daar is so baie dinge waaraan ons entitled geraak het en gedink het ek het 'n reg as kind van God om te kla oor hierdie dinge. Maar ons vergeet dat alles wat ons het is net deur God se genade en is net aan ons geleen. Dis 'n voorreg om deel te wees van 'n gemeente. Dis 'n voorreg om 'n kerkgebou te kan binne tree waar daar ligte brand, waar daar lig versorgers is waar daar bediening aangebied word waar daar sang en musiekinstrumente is wat mense hulle tyd en hulle gawes opoffer om vir ons te bedien die woord te bring mense wat by deure staan mense wat ons voer tye oppas mense wat uh, uh, gereed maak om die nagmaal uit te deel mense wat ons kinders bedien terwyl ons in die diens sit, vroue wat in die moederskamer gaan sit sodat hulle nie hulle kindertjies nie raas in ons ore nie. Is ons regtig dankbaar of kla ons soms te maklik? Mag ons as kind van God onthou dat in Jesus Christus het ons ons regte opgegee, maar ons het al die voorregte wat hy vir ons bied verniet ontvang. Mag ons dan as dankbare mense wat positief praat sonder om gedurig te mor en te kla oor alles waarmee ons nie saamstem nie te lewe. Mag ek en jy mekaar opbeer en moed inpraat en bemag die Here behoed dat jy oortskuldig is aan Matteus 5 waar gesê word dat hy wat kwaad spreek van 'n ander sal gerig moet gaan doen en rekenskap gee voor die raad van God want dit is net so goed as die straf vir doodstraf Here gee ons genade om weer na te dink oor die krag van ons woorde en van ons optrede mag ons leef Volgens die beginsels wat ons in die vier evangelies leer, hoe dat 'n kind van die Here moet optree teenoor sy vyande, teenoor kritieke omstandighede, teenoor onreg, maar ook teenoor wat mooi en goed en reg is. Vandag wil ek myself weer 100% oorgê aan u en graag die koortjie se sy, sing en sê: Ai Surrender all to Jesus my life my worship my everything. Dankie Jesus. Amen.